Kom, ons neem ons sitplekke en dan gaan ons naar die skrif van die Here. En dit in 2 Samuel die 14de hoofstuk. Nou pastoor, ek wou vanaand gepraat het as die waters roer. En ons sou 'n genesingsdienst gehou het, maar toe het pastoor my mooi gevra, ek moet my getuienis gee, ek dink ek het my getuienis hier in die tent so 7 jaar gelede gegee. En jy het het siek al vergeet al, maar as jy het onthou, beleef het weer saam met my. 2 Samuel, hoofstuk 14, vanaf die 29ste versie. Baie ou, welbekende gedeelte, wat die ou Pinksterpredikers baie oor gepreek het. En toe ek nou tot bekering kom en ek sien hier die skrif, toe besef ek, Here, maar dis soos u met my gewerk het. Daarom gebruik ek hierdie skrifgedeelte by my getuienis. 2 Samuel hoofstuk 14 vers 29. Daarom het Absalom Joab laat roep om hom na die koning te stuur, maar hy wou nie na hom kom nie. En hy het nog vir 'n tweede keer gestuur, maar hy wou nie kom nie. Daarop sê aan sy dienaars, kyk, Joab se stuk land is langs aan myne, en hy het gars daarop, gaan steek dit aan die brand. En Absalom se dienaars het die stuk land aan die brand gesteek. Toe staan Joab op en kom by Absalom in die huis en vra hom, waarom het jy jou dienaars die stuk land wat aan my behoort aan die brand gesteek? En Absalom sê vir Joab, kyk, ek het na jou gestuur om te sê, kom hierheen, dat ek jou na die koning kan stuur om te vra, waarvoor het ek van gister afgekom? Dit was vir my beter as ek nog daar was. Ek wil dan nou die aangesig van die koning sien, en as daar by my skuld is, laat hy my dan doodmaak tot sover. Nou my broeder en suster, jy weet, toe ons kinders was, ek so plus minus 10 jaar oud was, ek sal nou nie jaargetal sê nie, al weet jy hoe oud is ek, maar toe ek so 10 jaar oud was, het ons nie hierdie moderne speelgoed gehad van vandag, van motorkies met liggies wat flikkere rekenaarkies en al hierdie dinge nie. Ons het sommer sulke thuisgemaakte speelgoed gehad, want dit was baie arm tyd, dit was daar net na die oorlog, en toe het ons maar altyd maase gare tolletjies gevat, en ons het daar van die onthou, die ouwe broer sal weet, dat ons om ons mosseke keepies uitgesny, een rekkie deur gesit, en een stukkie kers in die een kant, en wat noem hulle, een stokkie lekkers, een stokkie in hierdie kant, en dan wen jy hom so op, en dan los jy hom, en loop jy so'n trekkerkie, en so type speelgoed het ons gehad, maar toe word ek nou bietjie ouer van die speelgoedjies, toe raak ons speelding, en die daad is genoem een ketty, een rekker noem hulle het vandag, waar jy mee skiet, want hy het my baie laat slaakry, want baie ruit het in die slag geblei. Maar, dan loop ons as kinders van boom tot boom, dan kyk ons, waar is die mooiste en die beste mik, dan maak het nie saak wat sy boom het is nie, jy merk die mik en dan gaan snij jy hom uit, en as jy hom uitgesnij het, dan kerf jy een patroon op die mik uit op die bas, en wanneer jy dan die mooiste uitgekerfde mik het, dan jy die beste ketty gehad, maak die saak hoe ver hy geskiet het, net solang die patroon mooi was. En so staan ek een dag in die motorhuis besig om hierdie mik te saag en uit te kerf, en jy weet mos hoe ernstig is het dan, en op die stadium kom my broer ingehardloop, en hy sê vir my, Johan, pa sê, jy moet gauw na hom toe kom, hy wil jou gauw daar hee, ek sê, ja, sê vir pa, ek kom nou, maar jy ken mos die nou, dit kom ons nie nou, jy gaan net aan met wat jy besig is, en ek gaan weer aan, en ek bly aangaan, en toe ek weer sien, hier kom my broer, met een spoed ingehardloop, hy sê, pa is kwaad, hy sê, jy moet dadelijk nou kom, as jy nie nou kom nie, is daar groot moeilikheid, ek sê, ja, sê vir pa, ek kom nou, maar die nou kom nie,
En toen ik weer zie, oh maat, toen word het donker in die motorhuis deur. Toen zie ik, hier staan een groter man als mijn broer. En toen is het mijn pa se skade weer wat so val, maar die sambok in sy hand, die daar is een sielkunde. Is die waarheid? Ons leven ons vandag in een ander tyd. Ons leven ons in die 11de gebod. Ouers, wees julle kinders gehoorsamig, dat julle daar verleng kan word. Is die waarheid? Is die waarheid? En my pa kyk my so, hy sê, mannetjie, ek ga jou vandag gedrag slaag geef van jou leven. Ek sal jou inslaan gehoorzaamheid. Ek sal jou slaan om te weet wat het is om verantwoordelik te wees. En het my daai dag gevat en het drag slaaf om my leven gegee wat ek tot vandag toe nog nie vergeet het nie. Maar ek dank die Heere vir daai drag slaaf. Want dit het my verantwoordelikheid geleer. Dit het my geleer om gehoorzaamig te wees. Daarom, broer, sister, wil ek vir u sê, wees gehoorzaamig, wanneer die Gees van God ook met jou praat. Nie net jou ouders nie, wees ook gehoorzaamig in jou ouders, maar vooral vir die Gees van die Heere. Want dit is precies wat met Absalom en Joab gebeur het. Absalom was Joab se meerdere, en Absalom het Joab laat roep, wat hy het om nodig gehad. En toe kom daar die diensknegte by Joab, hulle sê, Joab, Absalom sê, jy moet gauw daar na hom toe kom. Hy sê, nee, ek kan nie nou kom nie. Sê vir Absalom, ek is besig om te kyk na my garsland. En hulle kom by Absalom, hulle sê, Absalom, Joab is besig met sy garsland. Hy kan nie nou kom nie. Hy sê, gaan roep hom weer, sê vir hom, dis ernstig, ek het hom baie dringend nodig, hy moet nou kom. En hier kom die diensknegte weer by Joab. Joab, Absalom is ernstig, hy sê, het jou baie dringend nodig, hy moet nou kom. Hy sê, nee, ek kan nie, ek is besig met my garsland, ek wil hom eers afhoes, ek kyk daarna, sê vir hom, ek kan nie nou kom nie. En weet hy, kom die diensknegte by Absalom, hulle sê vir hom vir die tweede maal, hy kan nie kom nie, hy sê vat vuur, en gaan steek daai garsland aan die brand. Daar kom, is daar net as oor, hy hardloop daar vandaan na Absalom toe, toe hy by Absalom inkom, toe sê hy, Absalom, Absalom, waarom het jou diensknegte my garsland aan die brand gesteek? En Absalom sê, ek jou eerste maal laat roep en die tweede maal, maar jy wou nie hoor nie. Ek was verplig om dit wat tussen jou en my staan, dat ek nie jou aandag kan kry nie, om dit weg te vat. En weet nie, dis wat met hierdie man in sy leven gebeur het. Ek sal nooit vergeet nie, so 20 jaar gelede, toe droom ek een nacht, ek lê die siekes die hande op, en as ek my hande so op die siekes se hoof sit, dan sien ek as Jesus sy hande onder my hande, en ek skrik wakker, en ek draai om na die ander sy, en ek droom dit vir die tweede maal. Ek skrik wakker, ek draai weer terug, ek droom die droom, 7 maal daar die selfde nacht, droom ek as ek my hande vir die sieke opleg, is Jesus sy hande onder my hande, en ek besef, maar God praat met my, ek besef, maar die Heere roep my vir het doel, en ek is op my knieën van my bed af, en ek begin my sondes te bely, ek sê, Heere, van morgen af gaan ek u dien met alles wat in my lewe is. En die volgende dag, toe ek by die besigheid kom, en die vriende kom in, toe vergeet ek wat ek laas nag aan God beloof het. En ons begin alweer partijkies te reel vir die volgende naweek. En ek het aangegaan, 'n maand daarna toe droom ek weer een nacht.
Hoe dat een vrouw voor mij staan en zei, bid voor mij, laat die Heere mij kan genees. En ik zie in mijn droom maar zo helder, dus alsof het de kleerstel is wat voor mij afspeelt. Ik zie hoe dat ik vraag, Heere, genees hier die vrouw. Want sy het een gat in die kuit van haar been. En weet hy, in my droom sien ek hoe dat Jesus sy hande uitsteek, en hoe dat hy sy hande om die been sit, en dan trek hy sy oor die gat, en dan gaan die gat hierdie kant van die hand in, en dan kom hy aan die kant volmaak gezond uit. Ek skrik weer wakker, ek besef, maar die Heere praat weer met my, hy roep my vir die tweede maal, ek is weer van my bed af, op my knieën, en ek roep na God, ek sê, Heere, een maand gelede het ek u teleurgesteld, maar ek beloof u, van môre af gaan ek u dien met alles wat op my binne staat, ek kan u nie weer teleurstel. Teleurstel nie. En die volgende dag, toe ek by die besigheid kom en die geld vloei en het raak al hoe meer en die vriende kom in, toe vergeet ek alweer wat ek laasnag aan God beloof. Nie een maand daarna nie. Toe begin die Heere my garsland aan die brand steek, ek begin te verloor, en ek begin die winkel steek aan die brand, alles uitgebrand, my huis, my als is weg, in een oog oomblik, en toe ek weer sien, toe is daar net as op die land. Wat ek vanavond vir u sê, as God met jou praat, as die Heere jou roep, moet nie uitstel nie, want is bitter, dis hel, as God eers jou garsland aan die brand steek oor. Dis nie makkelijk nie. En weet jy, in my hart kry ek toe so'n soort van een bitterheid oor dit wat gebeur het, en ek skuif weg daar die kaap uit, en ek kom hier in Potchefstroom, en ek besluit maar ek sal weer besigheid hier begin, en ek begin die besigheid, en ek gaan goed. En later, toe kry ons vir ons een huis, en ons rig die huis in, vir so'n privaat klap, 7 manne van ons, prokureurs en dokters en 'n paar jode, en 7 van ons manne besit hierdie privaat klap, en ons het 'n groot ronde tafel, waar ons kaart op speel vir geld, en het gaan net te lekker. En ons sit aan daar die dobbeltafel, sit te speel ons elke vrijdag en zaterdagmiddag tot sondags, morgens vroeg, speel ons net kaart. En een vrijdag aand, toe ons nog so speel, sit my vrou langs my, en sy sê, het jy nou my skouer geraak, wil jy kaart hê? Ek sê nee, dis nie ek nie. Sy sê, nou wie dan nou aan my skouer geraak? Ek sê, ek weet nie. Maar ons gaan aan met speel, en een rikkie daarna sê sy, maar wie skeer met my die gek, wie raak kort hier aan my skouer? Ek sê, nee, nie een van ons nie. En nou sit ek kyk, sê, wie skeer die gek met haar? En ons speel nog so, en sy voel vir die derde mal, iemand trek haar aandag. En toe sy sien, maar is niemand nie, toe gewaar sy, maar dis die gees van die Heere. Sy staan net daar op, en sy gaan kleedkamer toe, en toe sy terugkom, toe sê sy, ek het my hart en lewe vir God gegee, ek het my lewe met hom reggemaak, ek is klaar met rook, ek is klaar met alles, van nou af dien ek die Heere. En ons sondaars is so geskrik, jy weet ons hoe sit as iemand tot bekering kom, en dink jy raak van sy trolle af. Ja, jy dink ons, hy is nou heel deur mekaar. En weet jy, ek sê by 10:00 vir my vriende, verskoon my, ek gaan my vrou maar huis toe vat, sy is nou een bykie onsmakelik. En ons ry huis toe en ons gaan slaap. Net na 12 die nacht, toe skrik ek wakker, toe hoor ek maar my vrou is besig om te sterf hier langs my. Ek vlieg op en ek hardloop daar na die badkamer toe, kry een natlappie en ek kom veer af, maar ek voel hoe dat die hitte uit haar lichaam uitgepad, hoe dat sy ijskoud word.
Ek hoor sy sê iets, maar ek kan nie hoor wat sê sy nie. Ek is met my oor hier by haar mond, en ek hoor sy prevel hierdie woorde. Ag Here, gee my nog net een kans. En weet jy, toe sy so sê, toe voel ek, hoe kom die hitte terug in die lichaam. En, sy raak weer in die slaap na die vreselike episode, en hier die morgen 6:00 skrik ek wakker, toe hoor ek my, hier kom ons huishulp ingestap, sy praat in een swart taal, in haar taal, in vreselik hard hier in die gang af, sit die skakel die licht aan, en toe die licht aangaan, keer ek nog met een skerpie licht, en toe ek so keer toe sien ek, maar dit is nie die bediende nie, dis my vrou, wat nou in een ander taal praat, soos een swart mens, en ek dink by myself wel, sy seker door mekaar geraak, van gestraand af, ek sal haar moed wit rand toe vat, laat haar morgen of maandag kan onderzoek, is maar so, jy eerste keer ou hoor in tale praat, jongen, dink jy is door mekaar, is die waarheid, en weet jy, sy ruk die kaste op, hou maat, en hier kom die minies, en hier kom die kortbroekies, en die dansrokke, en die danshandsakkies, en skoene die vlie oor die bed, en die snippermankie toe, en ek vang net, en ek pak op die bed, ek sê, jy kan nie weggooi nie, want ek dink, sy is die in mekaar, maar sy praat in taal, en sy gooi net weg, en ek sal nooit vergeet, dit was die dag van jou krimpelien, en sy is jou blauw krimpelien, mini rok gehad, en hier sit, sy sê, haal jy net, hier so my, maar praat in een ander taal, en my hart sê ek, man, die vrou is sieke dier mekaar, ek sal haar moet definitief by een specialist of by iemand uitkry by Witrand, daar by Potchefstroom, dat hulle haar onderzoek, want wie verloor aan nou jou taal, en nou praat sy swart mens, en ek is heel geskok, en dis die saterdagmorgen vroeg, as ek by die winkel, en ek vertel van my skoonsister in die winkel, wat als daar by die huis nou gebeur het, van die dobbeltafel af tot by die huis, en wat dier die nacht gebeur het, hoe dat sy die kleren uitgegooi het, en in die brand gaan steek het, en al die goed in die achterplaas steek sy hier, die morgen 6:00 maak sy 4:00, en sy brand het al haar oudaansrokke goed uit, en ek vertel haar als, en ek is nog bezig om haar te vertel, hier kom sy aangestap, met die blauw rokkie, waar die soom van uitgehaal is, en ek kyk haar soos, sy lyk baie vaal vir my, en sy sê vir my, ek soek geld vir kleren, ek sê wat, geld vir kleren, jy het nou net als uitgebrand, wat wil jy maak met geld vir kleren, my skoonsister sê, geef vir haar, laat ons kyk wat doen sy daarmee, en ons geef vir haar, hier stap sy in die straat af, en ons kyk en ons volga, en daar sy by een klerenwinkel in, en toe sy ingaan, toe gaan loeres, wat maak sy, vir ons is sy dier mekaar, en sy vat kleren, en hier kom sy in die aanpashokkie, en ons hoor sy praat met haarself, en ons stap nader om te gaan luister, wat sê sy al binnen, toe ons daar staan hoor, sy sê, Here, is dit toe genoeg, is dit lang genoeg, ek sê my soos dat, ek sê, kan jy sien, sy is dier mekaar, ja, maar sy begin daar die dag vir my te bid, en ek besef, maar hierdie vrou is nie dier mekaar nie, daar het iets in haar geestelike lewe gebeur, en sy begin te bid vir my, en dinge begin te verander, en 3 weke daarna, toe nooi sy my, na jeugdienst toe by die AGS kerk, 3 huise van waar ons dobbelsaal is, ons in die apostolies gezien kerk, toe gaan elke sondagmorgen, sondag aan, as ons so kaart speel, net so 3 huise van die apostolie kerk af, is die saal van ons, die dobbelsaal, en sy nooi my die saterdag aan, wil jy nie kom, na hierdie apostolie jeugdienst toe nie, ek sê, jonge, ken die apostolies, ek sal saam met jou gaan op 1 voorwaarde, ek wil heel achter sit by die deur, as ek wil uitloop, wil ek uitloop, en hulle reel ook vir my, dat ek net daar kan gaan sit, toe ek inkom, toe is daar een sitplek, en ek sit daar, en die pastoor begin die evangelie van Jesus Christus te preek.
Maar ek voel wanneer die man hierdie evangelie preek, dan voel ek het sla my hart soos een voorhammer, dat my hart begin breek, en ek besef die waarhede, dat jy moet jou leven vir God gee, en hy is nog halfpad met sy boodskap, toe voel ek, daar tel iets my op, en ek wil links draai, om uit te stap in die kerk, maar ek voel hy kracht grijp my, hy draai my recht, hy druk my in die paadjie af, ek loop onder die prediking van die woord voor en toe, ek val op die grond, en ek begin my sondes te belei, klap hard voor die hele gemeente, ek is nog bezig om te belei, toe belei ek in een vreemde taal, toe doop God my met die Heilige Gees en met vuur. Weet nie, ek het gerook Rembrandt van Rijn, so geel pakkie, hy is nie my een sak, ander sak is nie lyker. Ek is so sportsbaaikie, so her is tweet baaikie aangehaad in een flannelbroek gaaitijd, en ek gespraat in tale, my vrou vat my net so met tale al, vat sy my huis toe, en daar is geen stop by my. Kom by die huis, die hele saterdag nacht, dier praat ek in tale, ek het nog altyd die kleren aan, ek het nog altyd die sigarette in die sak, sy vat my net so weer, die sondagmorgen kerk toe, toe ek daar kom, toe sê die pastoor, nee, sit om hier in die moederskamer, laat ons kan dien so binnen, en hulle los my somme daar vir die aandienst. Maar ek praat in tale, dag en nacht, ek kom in die selfbeheer nie, daar is een vuur om my aan die binneste, aan die brand gesteek, en weet jy, die sondag nacht, of sal ek sê die maandag morgen, tussen 2 en 3 te oorval die slaap my, toe kon ek nie meer wakker bly nie, ek het laas gerook man, saterdagmiddag, ek weet nie eens, ek het opgehou rook nie, sigaret is nog altyd in my sak, en ek raak in die slaap, en toe ek daar in die slaap raak die volgende morgen, toe ek wakker skrik, toe groet ek my vrou weer in tale, sy sê, papa, maar luister, die gees is onder aan die mens onderworpen, jy moet jou nou inhou, jy kan nie in die winkel gaan tale praat nie, en ek kom tot bedaring, en ek gaan winkel toe, en weet jy, toe ek by die winkel kom, die baas, dan kom die klerk, hulle verkoop skoene, dan sê ek, man, ek sal vir jou die skoene in die rakke gaan haal, net om 'n bietjie haar tussen die rakke en tale te kan praat. Maar ek voel hier in my hart, is daar een lofprysing, wat wil uitkom, maar hy kan nie uitkom nie, ek moet my so inhou, dit voel as my bors al so groot is, hy wil al bars, want hier is een lofprysing, tot die Here. Ek wil uitding bring, maar ek kan nie, en ek moet my inhou. En die aand 5:00, toe as die winkel sluit, toe sê ek, nou gaat ek huis toe. Nou gaat ek die Here prys, hierdie opgehoopte blydskap en vreugde, gaan ek nou by die huis uiting oorgee. Maar toe ek so op pad is, sê my vrou, en sê, hou my op man, sy sê, luister hier, net by die café, koop net die brood, dis al, dan kan jy huis toe gaan, en ek stop vannacht by die café, en hulle speel nog muziek daar, maar ek sta te hop, so ek hoop jy al het gedink, ek hop op die muziekie, maar verhaastigheid, ek wil by die huis kom om die Here te prys, en ek her die brood in my handen, en weet jy, daar is so blydskap in my siel, omdat God my gered het, dat toe ek in die middel van Potchefstroomse hoofstraat kom, en ek stap oor die straat na die motor toe, toe gooi ek die brood reg in die lig op, toe kon ek het nie meer hou nie, en ek skree halleluja vir Jesus, en net toe kom Prokureur van Gas, wat saam met my dobbel aan die kant, kom hy in boot daar voorbij gerei, hulle stop hier by my vrou by die motor, en sy sê, hoor jy, is al vroeg aan het gekoring nie, die waarheid, daar is een blydskap in jou siel, wat jy nie kan inhou wanneer God jou gered het en gevul het met sy gees nie. Maar broer, sister, God moes eers my garslam aan die brand steek voordat ek wou luister. Ek wil vir u sê, hoe ver moet God nog met u gaan? Wat moet die Here nog doen om u aandag te kry? U sit diens vir diens, sondag vir sondag, sit u in een kerk soos hierdie, en u hoor die evangelie van Jesus Christus uitgaan, en die gees van God pluit by jou. Hy soek jou aandag, maar jy wil nie luister nie. Dis bitter hoor, dis hel, wanneer God jou garsland aan die brand steek. Moet nie tot aan wacht nie, luister liewers, voordat jou garsland brand, en die woord van die Here, is daar ook mense,
wie se garsland God eers moes brand, omdat hy nie wil luister nie. Ek kyk na Eli. Kyk wat gebeur met Eli. Eli se twee seuns, Hofni en Pinea, is daar in die oorlog ingewikkeld. En Samuel praat met Eli, hy sê, Eli, die Heere sê, jy moet praat met jou twee seuns, want hulle lewe, onsedelike lewe. Maar Eli het meer geluister na sy kinders, as wat hy aangegee het op die stem van God, toe dit met hom praat. Hy was sy kinders meer gehoorsamig as die stem van die Heere. Wat gebeur? Sy twee seuns Hofni en Pinea sterf in die oorlog. En hier kom die wapendraer, die dienskneg aangehardloop, vol stof, en hy val hier voor Eli neer. Hy sê, Eli, Eli, al twee jou seuns het gesterwe, en God is besig om Eli se garsland aan die brand te steek, omdat hy sy kinders meer gebruik het as verskoning, toe God met hom gepraat het. En weet jy wat gebeur met hom? Hy val agteroor. Hy breek sy nek. En die een seun, sy vrou was verwagtend. En hier kom die dienskneg, hy vertel vir die verwagtende vrou van die een seun, hy sê vir haar, luister, jou man het gesterwe, jou swaar het gesterwe, jou skoonpa het gesterwe, hy sy nek gebreek, en die woord van die Heere sê, die skok is vir haar so groot, sy gee geboorte aan daar die kind, en sy sterwe ook met die geboorte, hulle vat hy ook kykie, hulle noem hom Ikabod, alles is verby, net as. Wat bang, vriend, moet God so ver met jou gaan, voor jy sal luister? Wat moet God nog doen om jou aandag in die hande te kry? Jy hou jou kinders as verskoning. Jy hou jou ouers as verskoning. Jy hou jou man as verskoning. En sê, wat sal my man sê? Wat sal my vrou sê? Wat sal my kinders sê? Wat sal my ouers sê? Ek vra, moet God hulle eers wegneem, dit wat jy hou as verskoning, voordat jy sal luister? Wanneer luister jy? God praat met jou dag vir dag. Die Gees pleit by jou oor die televisie sondag môre deur die dienste. Deur ander mense se getuienisse wat hulle vir jou bring, praat God met jou. Maar jou werk, ag jy hoor as die woord en die roepstem van God. Moet hy eers jou werk wegvat? Moet hy eers jou gesondheid wegvat? Moet hy eers jou familie wegvat, voordat jy wil luister? Hoe ver wil jy hê, moet God nog met jou gaan, my broer, suster, vriende? Wat moet die Heere nog vir jou doen? Luister mooi vir my. Toe ek tot bekering kom, was het so my begeerte, in my hart, dat God my vriende ook moes red. En ons het vriende gehad met die naam van Niekie en Aydinna, Mostert. En weet jy, kom by hulle en hulle vra uit oor ons bekering. Hulle vra uit na die Heere en ek besef, maar die Heere is besig met die mense. Hy praat met hulle. En daar kom een speciale prediker, daar vir ons dienst hou, en ek nooi hulle twee, ek sê Niekie en Aydinna, wil jy nie kom luister na hierdie speciale prediker nie? Sy sê, ach man, ek is nou so ver verwagtend, ek kan nie lekker lang sit en so sit nie, nooi my wanneer die kind gebore is. En een lang tyd het verby gegaan, die kind is gebore, en toe die kind so 2-3 maande oud is, is daar weer een speciale prediker, en hulle vraag nog altyd uit, oor die Heere. Ek sê vir hulle, wil jy kom luister nie? Ek voel die Heere praat met julle, hy roep julle, hulle sê ons besef dit, want ons wil ons leven met God recht maak. Sy sê, maar jou kleinkie is nou so klein, ek is bang, hy word siek.
Nooi my wanneer hy groter is. Sy stel vir 'n tweede maal stel hy. Toe daar die kind 9 maande oud is, toe ek hulle weer nooi, toe sê sy nee, hierdie ou kindjie is nou te lastig, ek kan nie hom nou in die kerk vat nie, en sy hou daai kind is 'n verskoning, nog voor sy geboorte af. En God begin hulle garsland aan die brand steek, omdat hulle nie wou luister nie, en die Here pluk daai ou blommetjie uit hulle familie uit, en hy vat die ou kleintjie hemel toe, en nooit sal ek vergeet, die dag toe Niekie Mostert met daai wit kussies hier op sy arms graf toe loop, kindjie wat hulle gebruik het as verskoning voor sy geboorte afval, hy hom daar op die graf neersat, en Niekie se trane so op die kus val, terwyl hy in die koue aarde wegsak, toe kyk Niekie Mostert op, toe sê hy, Here praat maar, Niekie sal luister, wat bang, moet God eers jou garsland aan die brand steek, soos hy myne aan die brand gesteek het, voor jy gaan luister, wanneer gaan jy luister, wanneer gaan jy agje, hierdie pastore preek hierdie evangelie, en die gees van God praat met jou, diens vir diens, mense se getuienisse praat met jou, en die gees van die Here sê vir jou, jy moet jou saak regmaak, maar dat dink jy in jou besigheid, jy dink in jou status, jy dink in jou familie, en jy dink in jou vriende, moet God hulle eers wegvat, dis bitter, wat ek vir jou sê vanaan, is nie makkelijk as God jou garsland aan die brand steek nie, kom ons by ons hoofde,